Die Russe, die Russiese jeug. Dis dieselfde groepering wat destyds daai video gemaak het waar hulle gesê het dat hulle staan saam met die boere. En die oomblik wat hierdie ouetjie nou Rusland besoek, skielik is die Russe nou ook op hom gefokus. In die sin dat, met ander woorde, as jy Rusland besoek, hou jy 'n bedreiging in vir die regering. Maar behoort dit dan nie andersom te wees nie? Behoort 'n besoek aan die regering se tradisionele vyande aan die weste, behoort daai mense nie veel eerder dopgehou te word as 'n persoon wat Rusland toe gaan nie? So ek kry hier 'n teenstrydigheid van beleid, 'n botsing van belange binne ons inligtingsdienste.